Hallo. Dit is nou dag 4 van ons vakantie. Dag 1 in die Kruger. So ons was van die Kaap af Beaufort West. Een aand in Bloemfontein en een aand in Steelpoort. En hier is ons nou vandag vir ons eerste dag by Shingwetsi. Nogal noord in die park. Ek weet nie, is het centraal of noord? Baie noord. En dit is dag 1 en ons was 3.4 km in die parking. Toe sien ons eerste 2 leeuws. So, goeie begin. Ons het olifante gesien vandag, buffels, kudu, rooibokke, eekorings, baie lekker, wat mis ek? Olifante, my favorite. Ek weet nie, hoe mis ek hulle nie. Baie lekker, ek luister matie, want dit is nie hoogwinter in die Kruger. Het is baie warm. Het was ek denk 31 vandag en die son het weer reek om my geskyn. 33, sê Faf, hou die kamera vast. So ons is moeg, maar ons gaan nou lekker steak braai en ons die vier. En ons gaan braaibeertjies en steak maak en dan gaan ons morgenoggend vroeg by die vere en ons normale sunrise drive doen. So, ja, en kom sê, draai jy die kamera en sê hallo. Hallo peoples. Oh, dis bright.